Goeiemôre en vanoggend groet ek julle allemaal hartelijk hier vanaf die walle van die groot rivier. En gister het ons deel 3 of deel 2 althans gedoen, waar ons is gesels het oor die agitators, die opstokers, wat plaasvind selfs van die nationale platforms af, politieke partijen, politieke leierse uitsprake wat hulle gemaak het. En vandag kyk ons so 'n bietjie na die snellers. Met andere woorden, wat is dit wat die situasie in Suid-Afrika kan laat ontbrand? Nou, ons weet in 1994 het F.W. de Klerk gesê dat hy het die land van 'n bloedbad gered. En as ons na die bedreigingstans kyk, dan lyk het of dit net met 28 jaar uitgestel was, dat die groot probleme nog steeds voorleen kan kom, want sedert 1994 het ons aanvankelijk stadig en daarna al vinniger achteruitgang gesien van die semi-staatsinstellings, Danel, Praza, Transnet, die SAL en die Eskom. So al die organisaties het net achteruitgang getoon en het swakker en swakker gepresteer. En toe die fase van groot staatskaping, diefstal, korrupsie wat plaasgevind het. En dit alles kan ons toeskryf aan een enkele groot factor, en dit is aan onkundigheid en die onvermoë om te regeer. Die onvermoë om die regte besluite te neem en die onvermoë om tydige optredes te neem. So ons praat van ongekwalificeerde personeel wat in sekere poste aangestel is ten koste van goed gekwalificeerde mense, en ons sien dat selfs op ministeriële vlak is daar duidelike onkundigheid ter sprake. Maar ook een groeiende onrustigheid onder die massas. En as ek van die massas praat, van wie praat ek? Ek praat van diegene wat die armstes is, wat in die plakkerskampe rondom die stede gegroepeer is, die wat nog altyd die swaarste gekry het en die wat nog altyd steeds die swaarste kry. En ons het gesien hoe hierdie aanleiding gegee het, hierdie ongerustigheid en stille woede wat aan die ontketen is by die massas, het ons gesien dat verjaar met die verkiesings, municipale verkiesings, daar uitermate lae stempersentasie was. En nie naaste by die hoeveelheid mense het opgekom nie, en ons het gesien dat oor die breë weg gesien het die regering nie meer die steun van die grootste deel van die bevolking nie. En dit moet vir die ANC 'n groot bron van kommer wees, hierdie lae stempersentasie en die min of swak ondersteuning wat hulle uit daai lae stempersentasie ontvang het. Dit moet rooi ligte vir die ANC laat flikker, en dit doen waarskynlik. So ons moet aanvaar dat daar groot kommer in hulle eie kringe is en dat hulle baie bewus is van hulle swak prestasies op haas elke terrein. Maar saam met daai swak prestasie is daar niks wat hulle kan doen om die massas, die meerderheid, die mense te bemoedig in die proses nie. En ons sien dat die woede van die massas is amper by keerpunt. Die vraag is, wanneer bereik ons die punt wanneer hierdie woede ontbrand? En daar is verskillende snellers wat hierdie aksie aan die gang kan sit.
hierdie woede kan ontvlam. Want dit maak nie saak wat die regering gaan sê of probeer doen nie. Hulle gaan nie die massas kan keer nie. En die massas is ver in die meerderheid. En die regering het nie die meerderheid steen oor wat vir hulle een buffer kan vorm nie. So daar is een moeilike tyd. So kom ons kyk na een paar van hierdie snellers wat moontlik kan bydra. En die eerste grootte is natuurlijk die interne faksiegevegte binnen in die ANC, waar ons die verskillende groeperinge sien. En ons sien dit grotendeels tussen die Ramaphosa ondersteunde groep en dan die Radical Economical Transformation groep van Ysmael Sule, Zuma en ver in die achtergrond ook een malemmaatjie wat daar staan. Nou uit hierdie uit kan enige ding ontstaan. Die vermoede is baie sterk dat verlede jaar Julie maand se onluste in KZN natuurlijk as gevolg hiervan was, as gevolg van die arrestatie van Zuma was, maar ek dink het was goed georchestreer en goed opgesit voor die tyd. Nou hierdie kan natuurlijk lei tot die uitbuiting van xenofobie, die aanmoediging van xenofobie, sodat daar aanvalle op buitenlanders plaasvind, toenemende aanvallers. Dit kan lei tot baie groot wanorde, geweld en anargie. En dan moet ons nie vergeet nie dat wanneer daai situasie van geweld en anargie uitbreek, kan daar baie maklik 'n beplande aksie van die Afrika Unie plaasvind, indien die meerderheid lede daartoe sal instem onder die pretext om wet en orde en hulle burgers in Suid-Afrika kom beskerm. Maar die resultaat is precies dieselfde. Dis wanorde en chaos. Die wanbetaling van SASSA is een ander sneller. Want die mense wat die zwaarste kry, die armste kry, wat afhankelijk is van hierdie toelaag wat hulle ontvang. As hulle dit nie meer het nie, gaan hulle nog meer honger ly, nog meer zwaar kry, en ons gaan onmiddellike toename sien in plaaslike aanvalle. Ons gaan sien hoe spaza shops aangeval word, hoe winkelcentrums aangeval word, hoe paaie toegemaak word, sodat daar nie afleverings kan plaasvind nie, afleverings van kos, afleverings van brandstof. Niemand gaan deurkom in of uit wat trokke aan betref nie. Dit gaan 'n algemene skaarste en krisis skep ten opsigte van voorrade wat ons allemaal dringend nodig het om aan die lewe te bly. Nou, dan wanneer ons daai punt bereik, kan ons baie maklik oorloop in die feit dat jou huis raak soos 'n spaza shop. Want in Afrika bestaan daar 'n persepsie dat die witman het, hy het geld, hy het kos. Daarom sal jou huis altyd 'n aantrekking vir hom hê, wanneer hy nêrens anders meer kan plunder nie. Groot toename in plaas aanvalle en plaas moorde sal voorkom, en baie ander mense sal vanself 'n teken word in die oë van die hongeres, in die oë van die arm massas. Dan is daar natuurlik die groot sneller meganisme van Eskom, en volgens my is dit die grootste enkele sneller. Dis die grootste enkele incident wat kan plaasvind wat onmiddellik tot anargie in Suid-Afrika kan lei, en dit is as die nasionale kragnetwerk van Eskom in duie stort. Nou wanneer dit in duie stort, beteken dit dat daar nie krag is enige plek in die land nie. Ten spyte van al die groen energie, van al die sonplase, van al die windplase, as daar nie basiskrag is nie, is daar nie krag nie.
En as die netwerk gedrop het, skakel al die stasies hulle self af. Dan is daar 'n baie ingewikkelde proses wat gevolg moet word om hierdie kragstasies weer op te start. En intussen kan die normale afleverings nie voortgaan nie, want daar is nie internetverbindings nie, die selfoonnetwerke, telefoonnetwerke stort in duie enkele ure nadat die krag afgegaan het. En as hulle nie hierdie krag binne 2 dae weer aan die gang kry hierdie netwerk nie, gaan ons vir baie, baie lank sonder krag in Suid-Afrika wees. Maar dit beteken ook dat die banke nie gaan werk nie. Ja, ek weet banke en winkelsentrums het generators, totdat die diesel opraak. Dan gaan alles staan. Dan kan jy nie meer SASSA trek nie, jy kan nie jou kaart gebruik nie, jy kan nie geld trek nie, daar is nie toegang tot die banke nie, maar daar is ook nie water wat gepomp word nie, die water raak op, riool kan nie uitgepomp word nie, dit is een wanhopige chaos wat dan besig is om te gebeur. En dis waar ons probleem dan lê. Dan moet ons die vraag vra, wat nou? Want as hierdie massas kom, en hulle is honger, hulle is woedend, hulle wil aan die lewe bly, en jy raak die teiken, wat moet jy doen? Uiteraard moet jy pad gee. Jy moet wegkom. Jy moet ongeskonde wegkom, want lewe bly die eerste prioriteit. En dan, waarheen gaan jy? Wat wil jy gaan doen? Hoe wil jy daar kom? En dis die vraag waarna ons môre begin kyk, of die antwoorde wat ons môre na begin gee, want ons moet nou eers 'n introspek van onsself gaan doen. Wie is ons almal saam? Waar laat het ons? Wat is ons vermoë? Is ons in staat om lewendig te bly, om onsself te red of nie? Maar daaroor meer môre. Geniet jou kondensmelk koffie vir oggend en ek praat met julle môre oggend dieselfde tyd.